Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings hier op 'n Saterdagoggend. Nou ons is besig om te praat oor Jesus as die weg, weg, waarheid en lewe, die een wat die antwoord het, die vermoë het om jou en my lewe te verander en te genees. Kom ons gaan kyk saam hier in Kolossense 3 vers 1 en 2, 'n uitnodiging aan jou en my. Hy sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo, waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Hier is die uitnodiging van waarop, waarna rig jy jou gedagtes? En dis die vraag van waar en wie is al jou raadgevers hier op aarde? Want hoe hardloop ek en jy? Wie is vir my en jou die weg? Hoe vertrou ek en jy op mense, op boekkennis en alles wat hierdie aarde jou en my kan leer? En hoe vinnig rig ons gedagtes op al hierdie wyshede? Sien ek en jy Jesus as die weg, die waarheid en die lewe, die een met die wysheid, die een op wie ek my gedagtes eerste kan plaas, as die een wat die antwoorde het, een wat die oplossing het, die een wat my kan genees. Hy sê, ek en jy het Christus aangeneem, ons het saam met hom gesterf in ons wedergeboorte, en nou leef ons saam met hom. Met ander woorde, leef saam met hom beteken, ek dink aan hom, ek vra hom, ek wag op hom. Hy is die een saam met wie ek elke dag leef. Hy is die eerste een wie ek vra, wat's wysheid, wat's reg, wat's verkeerd, wat's die beste vir my en jou lewe. So kom ons gaan kyk en evalueer ons gedrag, ons denke, ons eerste keuses. Is Jesus Christus die een op wie jy jou gedagtes rig wanneer ek en jy besluit neem oor hierdie lewe? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus, sy wysheid, dat hy die weg, die waarheid en die lewe is, dat hy die antwoorde van die lewe het, en dat hy my kan gesond maak en kan genees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.